Gelof met ATKV hier op die Get Up and Go Show, eksklusief op Mielie FM. En welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbaks Bloemfontein hier in Van Ferreira in Langenhovenpark. Altyd lekker om vroegoggend gaste by my te hê en vanoggend ek sal my Charolies van Clinicare Heuwelsig Apteek. Baie goeiemôre. Môre Johan, baie lekker om vandag hier so by julle te kuier vir die heel eerste keer. En welkom hier by Mielie FM. Dankie. Ons is baie opgewonde om deel te wees van die Mielie FM familie. Die Mielie familie. Ja, die Mielie familie. Kyk hoe oulik is dit. Vertel ons 'n bietjie meer van Clinicare Heuwelsig Apteek. So ons is in die Heuwelsig sentrum. So dis 'n entjie om te ry hierso van Langenhoven Park af, maar ek dink nou vandag gaan almal wil ry. So daarso by Clinicare Heuwelsig, ons gee regtig om. Ons lese is "Caring for the community, caring for you". So basies gaan dit daaroor om regtig vir mense om te gee, om 'n spasie te wees waar mense tuis voel, waar hulle geken voel en waar ons regtig mense wil help. En dan vertel vir my ook watter dienste kan kliënte daar by julle kry by Clinicare Heuwelsig? So dit is nie net 'n gewone apteek nie, as ek so kan sê. Ons help mense natuurlik met kroniese medikasie en ons sorteer mense se medikasie vir hulle uit as dit nou maar 'n bietjie deurmekaar raak en so 'n shame vir al die ou mense, soos hulle goedjies raak baie deurmekaar. So ons doen blisterverpakkings wat mense baie baie help. So ek moet sê, soos baie mense soos wat hulle medikasie deurmekaar gedrink het, ons het dit vir hulle uitgesorteer en ons blisterpak nou elke maand hulle medikasie vir hulle. So ek wil net sê op daai punt van die blisterverpakkings, as iemand wat nou luister, hulle kan ons kontak oor die blisterverpakkings. Ons doen dit sommer vir 'n hele instansie, soos byvoorbeeld ons doen die hele Vrystaat Nasorgsentrum se blisterverpakkings vir hulle en dit is weggooibare blisters. So dit is daai wat soos oggend, middag en aand, dit word klaar gepak, dan is daar nie 'n probleem met soos 'n slaappil wat in die oggend gedrink word nie, byvoorbeeld. So ja. Dis 'n fantastiese idee. Ja. So ons het nou onlangs met dit begin, juis om eintlik soos dit beter te maak, om seker te maak dat mense die regte medikasie op die regte tyd drink. En dan ons ander dienste is, ons het 'n kliniek. So ek het twee verpleegsters, baie oulike verpleegsters, en hulle al twee soos sien ook pasiënte, maar ons grootste dienste is maar basies wondsorg en dan ons het 'n baba kliniek. So ons doen die weeg en die vaksinering en alles en dan soos vir klein kwale kan my verpleegsters is ook dan die pasiënte soos ondersoek en dan kan ons besluit wat is die beste vir hulle kwaal. Enige groot vooruitsigte wat op die horison is vir julle? Ja, daar is eintlik lekker groot vooruitsigte. So ek het verlede jaar het ek my PCDT klaar gemaak. So PCDT, ek weet dis 'n mond vol, ek weet, maar basies waarvoor dit staan is Primary Care Drug Therapy. So waarop dit neerkom is dis soos 'n ekstra honneurs. So basies is dit ek kan pasiënte sien en dan kan ek tot by skedule 4 vir die kwale wat ek mag hanteer en wat ek mag behandel, kan ek dan voorskrifkies skryf. So ek het 'n registrasie nou al by die Suid-Afrikaanse Aptekersraad, maar ek wag vir my praktyknommer van Department of Health af. So sodra dit gebeur, gaan ons Familie FM dadelik laat weet dat dit bemark word sodat ons pasiënte teen goedkoper pryse kan help, verstaan? Verseker. So ja, dis waarop dit neerkom, dat ons bekostigbare dienste lewer. En dan vertel ons 'n bietjie meer iets interessanter rondom julle apteek. Interessant rondom ons apteek. Ek sou sê soos ons ken regtig ons pasiënte. Soos ons huil saam met hulle, ons lag saam met hulle. So dis vir ons lekker om te weet, verstaan, ons ken vir tannie Maureen, ons ken verstaan, vir tannie Greta, die mense wat daar inkom, soos ons raak regtig lief vir hulle. So dis nie net vir ons soos 'n werk nie. Dis regtig soos 'n passie om te gee vir mense. Dit gaan daaroor om regtig 'n verskil te maak. Ek dink as jy 'n gesondheidsberoep gaan swat en jy doen dit vir die geld, dan doen jy dit vir die verkeerde redes. So ja, ons is regtig daar om 'n verskil te maak, regtig vir mense om te gee en elke persoon, van die kassier tot die cleaner tot die apteker tot die kliniekverpleegster, verstaan, soos dis ons kerndoel om regtig vir mense om te gee. Nou vertel vir my, as die luisteraar nou daar buitekant sit en luister en besluit, luister jy, ek moet van julle dienste gebruik maak daar by Clinicare Heuwelsig Apteek, waar kontak hulle vir julle? So jy kan ons bel. So ek gaan al die inligting gaan ek vir jou los dat ons dit sommer op die sosiale media kan sit. Yes. So maar hulle kan ons bel op die landlyn op 051 436 0704. Ek dink ek het hom nou verkeerd gesê. Kom ons begin van voor af. Maar en dan wat ons meeste gebruik, is ons WhatsApp nommer. So dit is vir ons baie maklik om op WhatsApp te kommunikeer. So dit is 072 502 7223. So dit is ons WhatsApp nommer en dan as die dokterspraktyke vir ons direk voorskrifte wil e-pos, kan dit ge-e-pos word na heuwelsig@klinicare.co.za en Klinicare is met 'n K, want ons is Afrikaans. Dit klink vir my reg. Nou laat ons net so ter afsluiting, julle missie wat julle het. Ons missie is regtig om 'n verskil te maak in gesondheidsorg. Soos wat ek aan die begin gesê het, dit gaan vir ons oor caring for the community, caring for you. So dit is regtig om daai eintlik die konsep van jy is net 'n nommer heeltemal te laat verdwyn. Verstaan, ons wil nie hê jy moet dink jy's 'n nommer nie. Jy moet weet jy is geken en ons wil jou help. So dit is ons missie om regtig 'n verskil te maak en mense te help vir beter gesondheidsorg. Dis Charolies van Klinicare Heuwelsig Apteek. Ek sê vir jou baie dankie dat jy bietjie tyd Dankie. kom het met ons kom gesels het. Dankie. Ek sien uit vir die volgende keer. Ja, jy's so opgewek so vroeg in die oggend. Ja, nee, ek moet wees. Inspirasie vir mense. Ek moet wees. Ek hoop jy het 'n fantastiese Vrydag Dankie, verder. Johan. En weer net baie dankie dat jy draai ons kom maak het. Kyk uit op al ons sosiale media platforms vir die kontakbesonderhede van Klinicare Heuwelsig Apteek. Maar dis nou tyd om die radio so 'n bietjie harder te sit. Is tyd om hierdie Vrydag ordentlik af te skop. Is tyd vir jou Get Up and Go 2 spel hier op Mielie FM, want dit is kos vir jou ore. Zak.